Julle almal ken die storie van Dawid en Goliat. Die klein skaapwagtertjie met die slingervel en die vyf klippies. Toe ek hierdie storie nou die dag vir my kinders lees, ontdek ek 'n gedeelte wat ek nog altyd misgelees het. In 1 Samuel 17 lees ons hoe koning Saul sy eie bronshelm en swaar harnas vir Dawid probeer aantrek. Saul was hierdie menslike reus van al die Israeliete, letterlik 'n kop langer as al die ander manne. Hy het probeer om vir Dawid op 'n manier voor te berei vir die geveg wat vir hom voorlê. En nou miskien wou Saul vir Dawid leer hoe 'n regte koning 'n geveg aanpak. Selfs het hy die swaard bo sy uitrusting vasgegord. Maar toe Dawid daarin probeer loop, besef hy eers hy kan nie daarmee loop nie. Dawid sê vir Saul: "Ek kan nie hiermee loop nie, want ek is dit nie gewoond nie." In die oorspronklike taal staan daar letterlik: "Ek het dit nog nie getoets of beproef nie." En dit het my laat dink. Wanneer die uitdagings van die lewe voor ons opdoem, deur die finansiële druk wat jou snags laat wakker lê, die spanning in jou gesin, die verlammende onsekerheid oor die toekoms, is die wêreld eers in die ry om vir ons 'n oplossing aan te bied. Hulle gee vir jou hulle beheerstrategie, hulle manier van beskerming, resepte wat vir hulle gewerk het. Ons trek ander se wapenrustings aan met die hoop dat ons die geveg sal wen. Maar Dawid het hierdie harnas afgegooi. Nie uit opstandigheid of selfvoldaanheid nie, maar uit geestelike autentiekheid. Hy het geweet wie God vir hom in die stilte van die woestyn was toe hy die leeu en die beer moes teëgaan. Die herderstaf en die slingervel in sy hand het vir hierdie elite krygers belaglik gelyk. Maar dit was presies die middels waarin Dawid se vertroue op die Here reeds beproef is. So miskien moet ons vanoggend hoor: Geleende harnasse verlam jou. Wat vir 'n ander mens werk, gaan jou net terughou as dit nie jou eie pad met God is nie. Die pad wat jou gevorm het en getoets het. Die antwoord lê in dit wat die Here alreeds vir jou in die stil gevegte, jou daaglikse getrouheid en jou unieke lewenspad ingebou het. Presies die instrumente wat hy nou wil gebruik sodat die geveg uitsluitlik syne word. So vra jouself vanoggend: watter rol, watter verwagting of watter harnas wil ek vandag aantrek wat nie myne is om te dra nie?